Je bek hang oop vir comments op sociale media. Goeiedag, my naam is Johan Jacobs. Soos van julle reeds weet, is ons tans in China waar ons op dag 20 van isolatie is. Dit gaan goed met ons. Kos is volop en ons is gezond. Dit lyk so. Dit voel so. Soos julle sal agterkom, het ek redelijk baie tyd tot my beskikking. En ja, ek stem saam. Dalk moet ek iets anders kry om te doen en ander mense en opinies op sociale media uitlos. Dalk doen ek, maar vir die volgende paar weke kan julle gereeld 'n video van my verwag. Ek sien op Netwerk 24 en Marula Media dat mense vreeslik uitgesproke is as dit kom by artikels oor die coronavirus. Vir die video het ons besluit om vir julle 'n paar comments te lees en ek en Talita gaan op sekere van die comments 'n opinie lewer. Of dalk nie, wat sê jy? Dalk nie. In die comments sal julle sien mense gebruik woorde soos straf, God, Here, geloof of gelowige Christenskap. Dit maak dat ons aanneem mense beskou hulself as Christene of gelowiges wanneer hulle woorde soos die gebruik. Nou ja, kom ons kyk wat kry ons. Is jy reg? Nee, ja, let's do Facebook. Right, die eerste een. Mense, die Chinese het 'n ander God, so hulle het niks met ons as Christene te doen nie. Hulle het al eie reëls wat hulle eet en doen. Wie kom hy? Ja, het hulle. Elke nasie, elke kultuur het sy eie reëls. Dit is so. Maar dankie tog, die apostels het nie gesê, hierdie heidene laat hulle gaan nie. Hulle het daarom opgestaan en ons probeer Christene maak. So, ek stem nie heeltemal daarmee saam nie. Right, kom ons kyk na nog ene. So word hulle gestraf. Hoop hulle leer hul les. Die mensdom is in elk geval verantwoordelik vir sy eie uitwissing, want ons maak ons eie keuses. So, gaan ons ons les leer? Weet nie. Right, hier is nog enetjie. Wat die domme mensdom saai, dit sal hy maai. En wat ek gehoor het, het die AIDS vugskiem ook so ontstaan. Gaan verby daai een. Is okay. Is 'n kiem. Goed. Dis goed so. Hulle wil mos al die vrot en enige rubbish eet. Hoop hulle vrek nog meer. Hulle is regtig 'n vuil nasie en dra baie siektes om hulle rond. Ek weet nie, ek is nog net 2 jaar hier, Chinese wat ek ken, nee, ek stem nie daarmee saam nie, sorry. Ok, kom ons kyk. Daai Chinese vreet te als wat lewe, klomp ongelowige siele. Kom ons pas om. Ok. Next. Ja, God straf hulle met die siekte, nou omdat hulle so wreed is. Dis nie Hou. In China nie, dis oral, so elke ding wat verkeerd loop in jou lewe is God se straf. Ek kan nie, sorry, pas. Ek sal comment op daai een later. Dit het niks met my Christenskap te doen nie. Die meeste van die vieslike klomp goed vreed die diere op, die wreedste maniere. Ek sien 'n klip waar hulle fetus se vreet. Wow. Dis mos hulle wat ons renosters en olifante uitroei vir seksmiddels. Nee wat, ek is jammer vir die SA jongmense wat daar werk, maar vir die ander siekspul, God sal hulle uitsorteer. Dis my opinie. Okay. As ek myself 'n Christen wil noem, dan beteken dit ek moet bid vir volke en nasies. Wil nie te spiritual raak hier nie, maar nee, kom ons gaan aan. Ok, ons pas om die wister. Hier is die beste een wat ek kon kry. Hoor hierso. En hierdie was gekomment op 'n vrou wat bekommerd is oor haar kinders of haar kind wat in China is. Dit is reg, julle verdien dit. Niemand het julle ten eerste gesê om daarheen te gaan nie. Nou wil julle hê dat die land wat julle die rug opgekeer het, julle moet help. Help julself, van my en my land kry julle niks. En dan, ek het net die ou se naam doodgemaak,
jy moet maar jou bek hou my chom. Niemand het gesê hulle moet gaan nie, of dit nou kinders of familie is. Dit is hulle probleem, nie myne nie. Ek het nie gesê hulle moet hulle land verraai nie. Let wel, dis wat al ons expats doen, wat in die buitenland werk. Ons het Suid-Afrika verraai. En op hierdie een is het vir my baie moeilik om kalm te bly, want ek sal graag hierdie ou wil sien en hom in sy oog kyk en vir hom vertel wat ek van hom dink. Maar, ongelukkig het die ou nie een foto op sy profiel nie, so dit sê vir my die persoon... Kruip weg. Kruip weg. Wel, ek sien myself nie as 'n verraaier nie. Ek sien myself as iemand wat besluit het, is tyd vir 'n bietjie avontuur en ons het besluit, ons gaan in die buitenland werk. Hoekom nie? Ek bedoel, enige ou wat werk toe gaan in die oggend verdien sy brood en botter en sit kos op sy tafel. So, is baie van hierdie jong mense wat hier in China bly en werk en vir hulle families in Suid-Afrika sorg, wat studeer het. Ons is nie net jong mense wat hier is nie. Ek bedoel, ons is ouma en oupa. Ons het mense, ons het familie. Ek is definitief nog steeds trots Suid-Afrikaans. Al lees ek hierdie goed en al kry een mens geskok, ja. As jy dalk die video kyk, lees. Ons is Afrikaans en ons is trots Suid-Afrikaans en as het sleg gaan met ons mense by die huis, as ek praat van ons mense by die huis, praat ek nie van families nie, ek praat van Suid-Afrika. Dit maak seer, mens wil hê dit moet goed gaan. As ons sien, dat swaar kry in politiek, ons het nie weggehardloop nie, jy het nie jou land verraai nie. Dit is net, life happens. So, ek weet nie, ons het net besluit, ons gaan nie op 'n posie leef nie, ons wil bietjie sien hoe lyk die wêreld daar buite. Don't judge us. Ek het jou nie gejudge omdat jy agterbly nie. Right, volgende een. Hulle moet nie na Suid-Afrika kom nie. Hulle moet belet word. Wie eet vleermuise? In die Bybel, in Deuteronomium, word diere vir jou gegee wat om te eet. Waarvoor eet hulle die peste? Hulle is draers van baie siektes. Hulle wil mos die Bybel verander. Nou sal God hulle wys. Hy sal nie dit toelaat nie. Nes met Farao se tyd. Nee, bly waar julle is. Vampires. Let wel. Okay, nee, ek het nog nie vleermuise hier gekry om te eet nie. Sover ek weet, eet ons mense hier nie vleermuise nie, maar dis okay, want die China is groot. Ek weet nie. Deuteronomium is 'n baie, baie lang en interessante boek. Daar's pros en cons in. So, ek gaan nie spiritual raak hier nie. Ons doen elke dag allemaal iets wat die Bybel vir ons sê ons moet doen, en dan doen ons dit nie. So, dit bly jou keuse. So, ek weet nie. Ek hoop jy sê eet buike nie. Ja, okay. Ek hoop regtig nie sê eet buike nie. Ons eet nie buike nie, want ons kry nie vark nie. Ja. Ons eet eend en hoender, so ja. Crucify me, want ek is nie vegetarian. Sorry. Next. Ek gaan dit daar los. Next. Lees Openbaring en raak wys oor die peste en pla. Ek lees nie so baie die Bybel nie, maar het eendag so iets gelees. Ek kan nie precies sê waar in Openbaring nie. Die Bybel lê hier langs my, maar dit gaan lang vat om dit weer raak te lees. Dis 'n comment. Okay. En half. Okay. Ons is op die topic van Bybelverse, so in die Bybel staan, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Dit is so, ek bedoel, dit is so. Ons ken nie die Bybel so goed soos wat ons hom dalk moet ken nie. Dit maak dit net vir my gevaarlik in die sin van a bietjie kennis is gevaarliker as geen kennis. Want die ou wat 'n bietjie kan bestuur, gaan op 'n highway en hy veroorsaak chaos. So ja, ek weet nie. A bietjie kennis is vir my bietjie gevaarlik. Excuse, ek lag vir die comment, maar dit is my die snaakste een van die lot. Daar is 'n paar wat my kwaad maak en 'n ander wat my bewerig gemaak het. Ek kan nou nie die woord sê nie, maar hierdie een is vir my snaaks. Ja, maar ons moet ook bysê dat
al die comments wat ons nou gelees het, is die negatiefes uit die pakkie uit, of uit die goed wat ons raak lees, maar daar is baie positieve goed. Hoeveel positieve goed het jy op die posts gesien? 2 uit 259 uit. 2. So. Ja, ek het het. 2 van 259 positieve posts. So. Ok, ek het het. Is waar. Ja, is daar nog iets? Nee, sien niks nie. Genoeg. Right, kom ons kyk. Nou sit my beurt om my opinie te lewer. En dis hoe dit op sosiale media lyk. Skokkend om die minste te sê. Vir die van ons wat voel dat het Godse manier is om hierdie bevolking in toom te hou, moet toch asseblief onthou. As dit sy manier is van dinge doen, hoekom huil ons dan oor al die plaasmoorde in Suid-Afrika of al die moorde op alle inwoners in ons land? Dalk is het Godse manier om die Suid-Afrikaanse populatie in toom te hou. Nou gaan iemand sê, maar God kan nie so wreed wees nie. Hoor ek baie van julle sê, jy is mal, jy is van jou kop af. Spring julle al op en af? Dis goed. Ek stem 100% saam, God kan nie so wreed wees nie. Nie in Suid-Afrika met al die moorde nie, en nie in Afrika met die hongersnood nie, en verseker nie in China met die coronavirus nie. Wat ek wel besef is, is dat die balk in my eie oog baie groter is, as wat ek gedink het hy is. Daar is 'n skrif in die Bybel wat sê, I am God, I change not. En nog een waar God sê, vengeance is mine, and mine alone. Talita sê vanoggend vir my, dit wat ons uitspreek oor ander, is soos 'n persoon sonder die kennis van 'n sambok, wat iemand anders hou wil gee. Die backlash van daai sambok se pyntjie is wat saak maak. Hy tref gewoonlik nie die teiken nie, maar die een wat die handvatsel vashou. Wil jy nog iets sê? Nee, ek is reg vir nou. Tot de volgende keer.